Survivors let go, adapt and embrace the new normal. Hulle leef die nuwe normaal. Survivors aanvaar dat dinge verander. Hulle is bewus van die morsighede, die chaos en die verwarring wat aan die orde van die dag is. Hulle aanvaar dat dinge nooit weer gaan terugkeer soos dit was nie. Hulle erken dat die goeie ou dae vir goed verby is. So they let go, adapt and embrace the new normal. Vriende, is dit nie waarna toe Paulus ons oproep, wanneer hy sê, een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Survivors is mense wat laat gaan, hulle pas aan, en hulle omarm die nuwe normaal. En mag die Here vir jou en my ook help, sodat ons ook kan loslaat, aanpas, en die nuwe normaal omhels.